Hartstikke lekker, baie lekker om jullie allemaal te zien. So lekker om jullie allemaal te zien. Al is jullie, al sien ek net die helfte van jullie, nee, so met so boek aan die maskers. Vanochtend is ek baie opgewonde, want ek gaan nou vanochtend vir jullie iets wys. Okay, wat is hierdie? Een klokkie. Nou, die klokkie kan lui. Wat maak een mens met een klokkie? Okay, jy lui een klokkie, maar hoekom lui jy een klokkie? Help my gauw, ja? Weet jy nou nie meer nie? Jy het gedink jy weet, nou weet jy nie meer lekker nie. Is dit dan een minuut? Okay, so as die klokkie lui, dan is dit een minuut, nee. Want jy het hom gestel, want jy wil iets in die oond gesit het, nee, en toe lui die klokkie in die microgolf en toe is een minuut voorbij, nee. Daar is een baie goeie een. Hoekom sal mens nog een klokkie lui? Ja? Om allemaal in te roep, nee? Om te sê, kom, sê maar pauze is voorbij of zoiets. Wat nog, ja? Om jou wakker te maak, nee? Sê as ja, lekker, dis een baie goeie een. As ja, nee, in slaap en ek sê vir jou, hey, kom, wakker word, nee? Party mense sal een klokkie lui as die ete reg is, dan moet mense nou kom, nee? So een klokkie sê altyd, ons moet nou iets doen. So ons moet kom eet, of ons moet partykeer as mense raas ook, sê ons, hey, allemaal moet nou stil bly, kom ons moet nou eerst luister, nee? So een klokkie sê, ons moet iets doen. Hoeveel dink julle weeg hierdie klokkie? Ja? 50 gram, bykie minder nog. Ja? 20 gram, bykie meer. Ja? 25, nog een bykie meer, 30. Julle was amper daar, nee. 30 gram. Oké, okay, nou wil ek vir julle vraag. Het julle gehoor aan die begin van die dienste die klokke gelui? Nou, hoe zwaar denk jullie is die grootste klok in hierdie toring? Ja? Hoe weet jij dit? Jy is precies reg. 500 kilogram. Jy is precies reg. 500 kilogram. Maar wat jy nie gaan weet nie is, want jy gaan nie so vinnig aan somme doen nie. Hoeveel van hierdie klokkies wat 30 gram weeg, kan in een 500 kilogram klok inkom? Ja? 40, bykie meer, 16.667. Okay. Ja, 16.667 van hierdie klein klokkies kan in daar een groot klok kom. En hoeveel klokke het ons? Nee, ons het nie net een, daar het baie klokke gelei nou nog, ja? 4, bykie meer? Bykie meer, 6. 6, ons het 6 klokke. Okay, nou jylle, ons het nou so die laaste tyd het ons achtergekom dat ons nie altyd hierdie klokke reg lui nie. En klokke, kerkklokke is eintlik 'n wonderlike ding, want kerkklokke, in die ou tyd het hulle selfs kerkklokke gebruik as hulle die hele dorpse mense moes by mekaar kry. So toe Stellenbosch nog nie so groot was, die is hulle skielik hulle vergadering moet hou en hulle sê al die mense moet gou kom daar na die braak toe of so, en dat hulle klokke gelei en so. Hulle sou selfs die klokke gelei het as daar 'n brand was of so iets, om vir mense te sê, hey, pas op, jy weet, hier gebeur iets. Nou, klokke sê, iets moet nou gebeur. Nou as hierdie klokke lui in die oggend, dan sê dit ons gaan kerk hou, nê? Is een van die goed wat klokke sê. So ons het 6 klokke en daar is verskillende maniere hoe die klokke gelui moet word. En ons gaan nou van nou af baie meer doen om hierdie klokke op die regte manier te lui, want daar is baie mooie stories hieraan. 8:30 in die, hoe laat begin kerk in die oggend? Ja? Nee, hoe laat is dit dan nou? Hoe laat begin kerk in die oggend, ja? Ja? 9:30, hè? Hoe laat lui die klokke vir die eerste keer? 'n uur voor die diens. So 9:30, nê? 9:30 lui die klokke op die eerste manier. En dan is daar 2 klokke wat lui. Nou luister gou, so klink dit. Nou sê gou vir my, wanneer hoor jy die tweede klok? Daar gaan 2 klokke lui. Wanneer hoor jy die tweede klok? Kom ons luister gou. Nee, is nog nie die tweede een nie. Hoor jy nog nie die tweede een nie? Hoor jy hom? Taram, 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 taram. Hoor jy hulle? Wat sê die klok? Word wakker, nee? Jy het ons gesê die klok lui moet. So het 9:30, sê die klok, word wakker, ons moet kerk toe gaan, nee? So dis wat die klok sê. 9:30 later, 9:00, dan lui daar weer klokke. Maar nou, nou, lei die klokke anders. As ons die tweede keer die klokke hoor, ons het gehoor, word wakker, nou gaan het wees, tam, pam, pam. So die klok gaan nou sê, kom nou gauw,
Wanneer hoor jy die tweede en die derde klok? Dis die eerste een. Daar is die tweede een. Wanneer kom die derde een? Daar is die derde een. Hoor jy die derde klok? So die derde klok sê, kom nou gauw, nee, dit betekent, dis nou dringend julle, dis nou dringend, ons moet nou gaan. Partykeer is ons hartseer. Wat maak ons partykeer hartseer? Wanneer hou ons kerk, wanneer ons hartseer is? Ja, wanneer hou ons? Partykeer as daar een begrafenis is, nee. Partykeer as iemand vir wie ons lief is, nie meer daar is nie, en hulle is oorlede, dan is daar een hartseer klok wat lui aan die begin van die dienst. Dit is ons diepste klok. Hoor gauw, hoe gaan dit klink? Weet wat denk ek sê hy? Hy sê, help ons, Here. Help ons, Here. Dit is wanneer ons hartseer is. Dat is so een klok wat lui, want ons sê, Here, help ons asseblief. Wie van julle neem musiek? Wat is die verskil tussen 'n mineur en 'n majeur? Wie van julle het al gehoor van 'n mineur en 'n majeur? Ja, wat is die verskil? Ja, dis al wat ek nou, ek weet as ander oor watter van die drie klank en alles wat by mekaar pas en so, en ek weet, jy sal dit ook vir my kan verduidelik, maar jy het nou vir my precies gesê wat ek nodig het vanoggend. Een mineur is hartseerder as een majeur. Nou, byvoorbeeld in lydenstyd, wanneer ons dink aan Jesus' kruisiging, en dat ons dink daaraan, dat ons ernstig is, en dat ons dink daaraan, dat hy vir ons gesterf het, dan is daar so hartseerder klank. Kyk, dat Sorada gou het vir ons op die orrel sê, op die orrel speel, die FC en die A-mol, hoe gaan dit klink, Sorada? Nee? Kom ons luister gou, hoe gaan die klokke klink? F, C, A, mol, dis die F mineur 3 klank. Kom ons luister daarna. Die eerste klok. Tweede een. Daar kom die derde een. Dit vorm die F mineur akkoord, dit is een mineur akkoord, dit is hartseer, en ons gebruik dit, wanneer dit soos lydenstyd is en so. Maar nou vandag, is dit mos nie nou lydenstyd nie. Nee, vandag is dit nie lydenstyd. Vandag is ons baie vrolik, want is Pinksterfees. Ons dink daaraan dat die Heilige Gees uitgestort is, en wanneer ons sulke feestdienste hou, dan is dit helemaal 'n ander storie. Dan gebruik ons een majeur akkoord, en ons gebruik nie net drie klokke nie, ons gebruik al die klokke. Hoeveel klokke is dit nou weer? 6 klokke het ons gesê, nee, 6 klokke, en dan gaan ons al die klokke gebruik, so, daarmee maak ons nou klaar. Terwyl julle nou gaan, na die kategese groepies toe, gaan ons luister hoe al die klokke gelyk aan die gang is, nee, dit is een majeur akkoord, dit is groot, en ons luister daarna, en as julle nou uitgaan, gaan julle dit nog beter hoor, want mense hoor die klokke nog beter buite, as wat julle dit binnen hoor. Terwyl julle nou uitgaan, gaan julle luister na daai klokke wat sê, ons is bly en ons is vrolik, en die Here stuur ons na sy wêreld toe. So sal julle onthou in die toekoms, dat klokke sê, iets moet gebeur, en ons klokke van die kerk sê, kom, word wakker, gaan gee die liefde van die Here aan vir die wêreld, en dit is wat ons klokke sê. So terwyl julle uitstap na die groepies toe, saam met Hendrik, gaan daai klokke allemaal gelyk lui, julle moet nou sommer weer luister, want dan gewees 1, dan gaan julle die tweede klok hoor, derde klok, vierde klok, vijfde klok, sesde klok, gaan julle al 6 klokke, hoor of julle al 6 klokke kan hoor. En ons, liewe gemeente, gaan so na, het ons een paar oomblikke na die klokke geluister het, gaan so daaraf ons inval, saam met Tseko en Francis, of die Franse hoering in die trompet, en ons gaan sing, kom kyk, alles word nuut. Wanneer ons daarmee begin, kan ons daarvoor staan. Righto, luister na die feestelike klokke.